Hulle mense, welkom by Megafoon Sport. Dis tyd vir koffie en cricket. Ons moet nie vergeet nie, daar's steeds 'n cricket wêreldbeker in die gang, so dis nou al die rugby deur en soos gewoonlik is Werner hier met my te gesels oor. Hulle Werner. Hi men weer. Ons het die Proteas is besig om almal so stadig maar seker saggies te verras. Ek dink hulle wil te veel aandag trek nie, maar ons gaan definitief oor hulle praat. Hulle het net vir Sri Lanka laas keer eerste wedstrijd gewen. Hulle het sommer vir Australië ook getrap hierdie laaste donderdag wat verby is en nie net gewen nie, hulle het hulle getrap. Wat het jy gedink van hulle wedstrijd wat hulle daar gespeel het? Ja, nee, dit raak al moeiliker vir hulle om onder die radar te bly soos wat hulle wil. Fantastiese wedstrijd teen Australië. Weer goed van Quinton de Kock se kant af nog 'n 100-tal. Hy het so lank gesukkel in wêreldbekers en nou hier op sy laaste eendag wêreldbeker wat hy gesê het hy gaan uittreë na hierdie in hierdie formaat. Hy skielik 200-tal na mekaar. So hy het weer fantasties platform gesit vir die res van ons kolwers. Nie so goed gedoen soos die vorige wedstrijd in terme van almal wat behoorlike tellings opsit nie, maar ook 'n goeie beurt weer eens van Aiden Markram wat 'n fantastiese jaar het in hierdie toernooi goed begin het. So wat goeie werk deur hulle en toe natuurlik die bowlers wat so fantasties gedoen het. Baie aansienlik beter gebowl het in die power play. Iemand soos Rabada en Lungi Ngiri het so fantasties begin, eintlik al die pad deur, het so min lopies afgestaan, en Jansen het weer goed begin, die bal geswaai, selfs al was hy later bietjie meer dier, maar in die algemeen het die wedstrijd regtig goed gegaan, en ek dink ons kan baie tevrede wees met waar ons nou staan. Kijk, ons het altyd die probleem gehad, dat of die een deel van die span, of die ander deel het gewerk, of die bowlers was goed, of die kolders was goed, maar nog nooit saam nie. En hierdie wedstrijd was die eerste keer wat die bowlers regtig hulle kant gebring het terwyl die kolbers nog nie heeltemal daar was, soos jy gesê het. Bawuma het so 'n bietjie gekrap daar. Hy nie reg, hy het so gesê hy scratched a little bit. Hy is nie heeltemal waar hy wou wees nie. Makram het 'n 50 gemaak, maar al die ander ouens, die groot name, 'n paar goeie houe geslaan, was baie opwindend, maar hulle is vinnig uit. Dit is nie so goed gewees nie. En wat het jy daar gebeur? Ja, ek dink baie keer op die blad is dit nie noodwendig so maklik om vinnig te begin nie. Omdat ons al reeds so goeie platform gehad het, wou almal inkom en vinnig aan die gang kom soos wat ons gedoen het en op die daily blad, maar die blad was nie heeltemal so maklik soos daarin gewees nie, het 'n bietjie ekstra open om gehad, hy was heeltemal so vinnig gewees soos die ander blad nie, so mens moes eintlik 'n bietjie tyd vat om net jou oog in te kry as 'n cover voordat jy kan groot gaan, so ek dink dis maar wat daar gebeur het, hulle probeer groot gaan van die begin af en bietjie gesukkel, maar nog steeds, ek dink ons het tevrede gewees het met die 300, denk ek was 311 wat ons gemaakt het, en denk hulle is tevrede gewees het nog steeds daarmee. Ek het gehoop, hulle kry so 320, so nie te ver onder dit nie, so ek denk op die ou einde, ons is een redelike score, meestal te dank aan die openingsvernootskap, en so selfs al het, Temba een bietjie gesukkel nie, was hy op sy beste nie, was hy baie vloeiend nie, was het nog steeds een belangrike vernootskap gewees is in hom, en Quinton de Kock om ons mooi die platform te gee, en ek geloof dat Bawuma sal weer sterk terugkom, kyk uit een baie goeie jaar, en baie keer kom maar op 'n dag wat jy 'n bietjie sukkel en jy kry net nie lekker die spoed van die blad nie. Dit gebeur maar met meeste kolwers, so kom ons hoop hy kom sterk terug in die wedstryde wat opkom. Ek dink Australië het goed teruggeveg in daai laaste paar bulbeerte. Ek dink jy met die 43ste bulbeer het ons omtrent nog Makrim was nog daar en Klaasen was daar en alles het net reggelyk en toe skielik verloor ons 'n paar paltjies en toe het hulle ons lekker teruggepen. Wat dink jy? Jy het gesê jy hoop vir 320, maar wat dink jy kon ons regtig gemaak het as hierdie ouens aangehou kolf het soos hulle kon. Ek dink hulle kon baie meer as dit gemaak het. As 'n ou soos Klaas het regtig sy gang gekry, want daar skielik het ons bietjie die momentum verloor. Ja, kyk as hulle nie daar uitgegaan het, is Markram en Klaas en aanhou bat het tot omtrent op die einde, so skat ek kan ons maklik 350, 360 gekry het, net gebaseer op hoe sterk hulle is op die einde as hulle inbly. So daai paaltjies is maar die belangrike ding gewees daarso vir Australië. En dis maar hoe mense in hierdie toernooi moet kyk. Jy kan nie probeer span keer die lopies maak. Jy moet paaltjies kry. Dis al manier hoe jy gaan keer dat hulle nie groot tellings maak nie. Of jou telling wat jy gesit het kan jaag nie. Is om paaltjies te neem. So dit is van kritiese belang. Ek het gaan oplees hier oor hierdie power plays. Dit het 'n bietjie verander, het lank terug verander. Ek het dit nooit eers besef nie. Ek het al gaan gekop gehad die batting power play en alles. Maar het werk nie meer so nie. Wil jy nie vir ons net vanaf vertel precies hoe die powerplay nou deesdae werk nie? Ja, so die eerste 10 overs is dan nou powerplay 1 soos hulle noem, of die ou powerplay soos wat ons het ken, so daar is 10 overs, maar gaan net
twee spelers buiten die binnenkring wees, of twee spelers dan nou op die grens wees. Die res moet allemaal binnen die 30 jaar kring wees, soos hulle dit noem. En dan na die eerste 10 overs, dan van over 11 na over 40 toe, dan mag daar nog twee extra spelers buiten die binnenkring wees, of op die grens dan wees. So dan mag vier buitenkant wees. En dan in die laaste 10 balbeurte, dan mag daar nog 'n vijfde persoon buiten wees en op die grens wees. So, dit was jy altyd so, dat mens so net vier mense mag buiten gehad het, tot net over 40 nie. En ek denk vir daai rede ook, is het ook om ons sien dat groter tellings gemaak word, so die kolwers vat 'n kans, want daar is nou een extra gaping op die grens, so te sê, onder die persoon nou binnen die 30 meter kring, of 30 jaar kring moet wees, en so daarom sal ons sien dat hulle nou skielik bietjie vinniger kolf in die middel bilbeerte. Brie, dan wat ek opgeval het, was toe Marco Jansen gekolf het, is asof hy probeer kolf oefening doen, ek weet nie wat te verduidelik nie, ek het die hele tyd gesê, die okkommentator gesê, gee die laat Miller slaan, en hy het daar gestaan, en hierdie dryfhou probeer oefen, en hy het nou pa wel 26 lopies gekry, ek denk van 22 bale, wat nie sleg was nie, maar, denk jy dit is die regte ding van om so aan mekaar die strike te vat, as ek nou die regte woord mag gebruik, of denk jy nou, hy moes maar weer die ding geroteer het nie? Ja, ek dink dit hang allemaal af van die communicatie tussen die twee van hulle. Ek dink as Miller van gesê het, ek gee net eerder van my die strike, so dat ek is al klaar uit my oog al bykie in, laat ek groot gaan. Dan is het definitief die verkeerde plan gewees van Jansen af. Maar dink ook Jansen self back homself, om te kan groot gaan, en om ook groot by te dra. So ek dink, dit is maar ook een bykie onervare geit van hom, net omdat hy nog redelijk niet is op hierdie vlak, vooral met die witbal. En so ek denk is maar net een geval van hy wou self bewys dat hy kan groot gaan, wys wat ek daar kan doen voor in toernooi toernooi, waar het dalk een beter optie sou gewees het om eerder vir Miller die kans te gee om groot te gaan. Ja, so is eindelijk, moes Miller van gesê, gee my eerder die kans om hier te kolf. Nou. So dit is eindelijk maar een bietjie ervaring wat hy moes opdoen, ja, ek verstaan dit. Wat my wel opgeval is van die hele wedstrijd, is die bowlers het vir die eerste keer regtig op al hulle silinders gevier, en Lunkie Mgiri was ongelooflik effectief, hy het maar 18 lopies afgestaan en 8 beerte en 'n paaltjie gevat, en hy lyk nog steeds fisies my waar goed. Ek dink hy het, hy is op pad terug, en hy is op hierdie opwaartse kurwe. Ja, nee, hy het fantastisch gebou. Hierdie is die Lunkie Mgiri wat ek onthou toe hy net so op die scene gekom het, as ek het so kan stel, wanneer mense om begin raak sing het, en toe hy die eerste keer vir die Proteas opgeroep is, is hierdie die Lunkie Mgiri wat bo 140 kan bou, en die bal bykie rond beweeg, die lig op van die blad af, en dinge moeilik maak. Ek onthou iemand soos Virat Kohli in Lunkie Mgiri se debuut toetsreeks, en het baie moeilik gevind teen Lungi, en dit is die Lungi wat ek nou weer begin sien, en dit is fantastisch vir ons, dit is precies op die rechte tyd nou in die wereldbeker vir hom om so goed te begin bal. Het was fantastisch ook om Rabada te sien weer terug na omtrent sy beste toe. As hy eers een bykie sy start opkry, of hy begin een bykie haar werklik hard in haar klop, en hy het die passie, dan lyk hy sommer 'n ander bowler, en so ek denk allemaal van ons hele bouaanval was gereed vir het wees. Is amper asof hulle altyd amper een ander rad vind, as ons teen Australië speel. Net die pompenterendheid teen hulle, ons geniet het so om teen Australië te speel, so ek dink, dit is deel van die rede, en ek dink dit het ook gehelp het ons tweede gebouw het daar, so daar was een bykie meer vaart uit die blad uit, het bal het een bykie meer rond geswaai deur die lug ook, so dit het ons gehelp. Ja, ek net sê, hy het 3 paaltjies geneem, 33 lopies afgestaan, dit is uitstekend, as ek sê, dit is vir die Rabada van oud, so al twee van hulle is daar bezig om lekkere, weer hulle vorm te vind. Jansen was bietjie dieder, maar hy het baie goed gedoen, hy het 2 paaltjies geneem. Ja, die 2 paaltjies geneem, hy het weer goed gelyk aan die begin, ek dink, die eerste paar overs saam met Lungi het rarig, dit moeilik gemaakt vir Australië, en daarom het David Warner probeer, 4 wegkry, en toe het hy reg uitgespeel na die veldwerker, toe daar so op die binnenring, so, fantastisch dier hulle om so goed te begin. Ek meen, dit is iets waar ons al gepraat het, waarmee ons baie gesukkel het die laaste tyd, om in die powerplay goed te bou, en ons het baie loopjes afgestaan in die reeks in Australië, en so, dit is fantastisch om te sien, dat ons nou begin dinge recht kry, ons begin meer gereeld ons goeie areas tref, vooral iemand soos Jansen, aan die begin is dit belangrik. Hulle het toe later wel een bykie bygekom, maar ek dink, dit is nie doodsake nie, omdat hy so half ons vijfde bowler is, as ek het so kan noem, as hy
twee paaltjes soos wat hy gevat het, kan vat, en hy staan dan 'n bietjie meer lopies af, is dit nie die einde van die wêreld nie, ons het goeie bowlers om hy lopies op te maak, en ons het dan die ander bowlers om bietjie meer ekonomies te wees, iemand soos Keshav Maharaj is amper altyd die ekonomiste tussen die bowlers, selfs al was Lungi hierdie keer, maar Keshav is altyd baie volstandig met sy balwerk, en ek dink, dit was goed om Shamsi ook terug te sien in die span, ek dink het was die regte blad om hom in te bring, bietjie kans te gee en hooplik vorentoe gaan hy nog 'n groot rol vir ons speel in hierdie toernooi. Ja, dis die eerste keer dat die twee draaibowlers saam gespeel het, soos jy sê, was die regte golfblad gewees, ons gaan nou praat wat gaan gebeur in Nederland. Maar ek weet vinnig weer, net vinnig stilstaan by Jansen, ek en jy het voor die tyd lang gepraat oor of Jansen die regte keuse as 'n veelsidige speler of 'n allrounder is, en het lyk nogal vir my of hy dat die mas kan opkom, hy het genoeg talent, hy lyk of hy dit gaan die skoene kan vol. Ja, hy het definitief die talent daarvoor. Ek dink, ek het maar nog baie keer die gevoel dat 7 is 'n plek te hoog vir hom, want as ons nie so goeie begin het, soos wat ons die laaste paar wedstryde het met die golf nie, as ons 3 of 4 paaltjies verloor binne die eerste 20 balbeurte, hoe lang beurt sal Jansen byvoorbeeld kan speel om ons half te red, saam met 'n Miller of 'n Klaassen of so iemand, en dit is waarskynlik nog waar 'n toets vir hom voor lê, so hy kan 'n lang beurt ook volhou, om vir ons te kry tot by 'n goeie telling. Maar die rol wat hy nou vervul, doen hy baie goed, waar ons stoporder een lekker groot telling op sit, en dan kan hy net inkom in die bal, begin rondslaan van die begin af. So die rol vertolk hy baie goed op hierdie stadium, en ek dink hy doen ook 'n belangrike rol daar, so met die bal en die powerplay, waar hy nou die bal kry om rond te beweeg, en natuurlijk hy bied 'n bietjie variasie met sy, omdat hy links is, so dit geef ons die goeie afwisseling. Ek het nou gevra, Australië het nou al twee hulle wedstryde verloor, hulle openingswedstryde. Hulle speel nou vandag teen Sri Lanka, as ek reg. Ja, hulle speel teen Sri Lanka en lyk of hulle die wedstryd redelik gemaklik gaan wen. Sri Lanka het goed gelyk vir 'n lang tyd, hulle eerste beurt, hulle het 'n openingsnootskap van ek dink omtrent 140 of iets gehad, en hulle het goed gelyk of hulle groot telling gaan opmaak, maar toe het hulle al van mekaar gesak, amper soos wat Australië ook al het in hierdie toernooi, en allemaal uit van net so oor die 200, en het lyk of Australië met redelike gemak die telling gaan kry, om hulle wereldbeker toernooi bykie terug op koers te kry. Nou, dis ek jy my vraag, hulle het hulle eerste twee wedstryde, wat sluit hier na die 1 teen Suid-Afrika, sleg verloor. So ek wil geweet het of ons regtig so goed was, en was het eintlik by Australië wat so sleg is? Wat denk jy is die eintlike probleem daar met Australië, of is ons maar net besonders goed op die oomblik? Ach, ek dink is 'n kombinasie van albei. Ons speel baie goed op hierdie stadium van ons koolwerk. Australië het ook baie sleg gespeel. Ek meen, ek kan nie onthou 'n wedstryd of selfs 'n hele wêreldbeker toernooi waar Australië soos 5 of 6 vangskote laat val het nie. So dit was werklik iets wat buitengewoon is. So jy kon sien, hulle koppe was net nie heeltemal in dit nie. Hulle het nie gefokus gelyk nie, selfs met die golf ook gesukkel. En met die bal, hulle was nie konstant nie, hulle het vir ons maklike balle gegee om weg te slaan. So hulle was definitief nie op hulle beste nie. So mens kan dit sê, maar ook ons het hulle onder baie druk geplaas. Wat ek jy gaan aan daar, hoekom? Hulle is dan so goeie span. Wie is hulle africhter eerste? Ek het al 'n bietjie trek verloor daarvan. Hulle africhter is Andrew McDonald. Hy het voorheen vir Australië gespeel. Dis naks, ek onthou hom as die bowler teen wie AB 4-6 in 'n ry geslaan het in 'n toets. So hy het vir Australië gespeel, maar hy is nou hulle ek dink hy was voorheen hulle hoofafrigter gewees, en toe hulle half deur die hele proses gegaan waar hulle Justin Langer wat hy hulle coach was, het hulle toe half hom uitgekry. Hy was hulle afrigter, en toe was hulle nie gelukkig geweest om hulle hom uitgekry, en toe Andrew McDonald toe nou oorgeneem. Maar ja, so hulle sukkel die laaste tyd. Ek dink groot deel van dit is omdat hulle nie so baie fokus geplaas op die formaat spesifiek nie. Hulle baie fokus op toetskriket, en onder daai hele die laaste paar jaar wat T20 wêreldbekers was ook baie fokus daarop, maar hierdie formaat het swaalf agtergebly vir hulle. En ek dink dis deel van die rede hoekom hulle nou eers weer bietjie probeer opvang en nou al moet begin aan die gang kom in hierdie toernooi. Hoorie, ons doen eintlik nou baie goed, nee? Ons is nou nie meer bo op die rooster nie, want want daar het ander ouens wat meer wedstryde gespeel het, maar ons netto run rate, netto loopie tempo is die beste van almal. Dit lyk goed, dit sê baie van ons. Ja, nee, dit lyk goed, dit is iets wat ons al voorheen 'n bietjie geknel het, waar ons al uitgevat uit toernooi uit, was dieselfde punte as iemand anders te het, maar
ons loop die tempo nie so goed was soos die ander nie, het ons uitgeval. So het is goed om te sien dat ons met op die voorvoet begin in hierdie toernooi. Seker maak ons hou redelik hoog. En ek is belangrik om te probeer aan te hou daarmee, vooral in ons volgende wedstrijd teen Nederland, wat veronderstel ons om nie so sterk span te wees nie, en iemand wat ons nou onlangs in 'n reeks behoorlik gewen het. So het is belangrik dat ons dieselfde type intensiteit hou en hulle nie hulle ligtelik opneem nie. Natuurlik hulle het ons gewen in die T20 wêreldbeker laas jaar, wat 'n groot slag vir ons was. Wat dit was die rede hoekom ons uitgeval het. So belangrik dat ons nie ons intensiteit verloor het, dat ons op dieselfde vlak behou as wat ons gespeel het in die laaste twee wedstryde. Terwijl je nou noem van Nederland, dis nou die wedstrijd speel, dis nou Dinsdag wat ons die Nederland speel. Waar speel ons dit? Wat type blad kan ons verwag? Wat denk jy gaan ons span lyk? Wat kan jy ons vertel? Ja, so ons speel by Dharmashala. Dit is 'n prachtig, prentjie mooi veld, so net so voor die berge. Dit laat my 'n bietjie dink aan Nieuweland, maar so amper mooier as ek dit so mag stel. Dit is 'n goeie blad om op te kolf. Engeland het daar so, ek dink, 364 of so aangeteken teen, hoe kan ek nie onthou, was het Bangladesh gewees? Ek verbeel my so. Maar in geval, het een groot telling daar so opgesit, so dit is een goeie blad om op te kolf. Ek dink is dit ook een goeie idee om weer eerste te kolf as ons kan, maar dit is op twee maniere om daarna te kyk. Een, dit is ons sterkpunt, en dit is waarschijnlijk beter daar so om eerste te kolf, net omdat dit blad bietjie meer doen in die aand vir die nuwe bowlers. Maar aan die ander kant moet ons ook dalk onself toets met telling om te jaag, want ons het nou nog geen hierdie toernooi, ons het nie die laaste 5 wedstrijde, ons het nou 5 wedstrijde, eendag wedstrijde in 'n ry gewen met meer as 100 loopies, wat fantasties is, en ek weet nie hoeveel keer is dit al voorheen gedoen nie, maar ons het nog altyd 'n bietjie van 'n probleem met tellingsjaag, vooral bietjie groter tellingsjaag, en ons onder bietjie druk kom. So ek dink dit is nie 'n slegte ding as ons dalk op die ou einde eerste moet bou in 'n telling jaag voordat ons groter spanne nou weer kry soos 'n Engeland volgende nie. En gaan ons draai bowlers kies, gaan ons snel bowlers kies? Dit klink soos meer van 'n snel bowler tipe blad. Dis baie moeilik om te sê eintlik. Ek sou verkies dat ons aanhou met die twee draaiers. Net omdat dit ons sterkpunt is, ek dink ook in Nederland gaan Shamsi so maklik vind om te speel nie. Ek dink, dit is nie iets wat hulle sal gereeld teekom, linkerhandse gewrigsdraaier, is nie iets wat hulle gereeld sal speel nie, so ek dink, ek sou persoonlik hou by die twee draaiers, maar ons sal maar kyk, wat hulle besluit, dalk besluit hulle die blad, lyk of hy baie lewe in het vir die vinnige bowlers, en dan gaan hulle dalk terug na Gerald Coetzee toe, maar as het nie besonder so is, dan sal ek eerder hou met die span wat ons laaste gehad het. En ons behoort dan daai gereeld gemaklik te wen. Ja, ons behoor definitief. Kyk, ek het dieselfde gedink laas jaar in die T20 wêreldbeker teen hulle, wat ons moes, en ons het dit erg opgemors, en dit was juist een waar ons het hulle telling gejaag het, en te kort geval het. So, maar ons behoort, ek dink in hierdie type formaat ook, wys dit ook 'n bietjie die gaping tussen twee spanne meer, net omdat dit nie so baie met geluk te doen het nie, omdat dit nie so kort is nie. So ons behoort die wedstrijd gemaklik te wen. As ons speel soos wat ons speel in die laaste twee wedstrijde, definitief. Ons praat gou 'n bietjie oor die ander spanne in die toernooi. Wie lyk goed, wie lyk sleg? Jy weet, Australië lyk nou nie goed soos hulle oor gepraat het nie. India het natuurlik vir Pakistan totaal al opgevrommel hierdie naweek. Almal het so uitgesien uit daai wedstrijd, 100.000 mense in die stadion, en dit is amper 'n tipe van 'n anti-klimaks. Watter spanne moet ons voor oppas hierson? Ja, India lyk definitief soos die voorstanders op hierdie stadium waar voor hulle thuis skare, en hulle lyk fantasties. Hulle kolf met die bal vir hulle groot pluspunt om Bumrah terug te hê. Rohit Sharma, hulle kaptein, lyk in uitstekende vorm. Die ander span in Nieu-Seeland. Dis die drie spanne. India, Nieu-Seeland en ons is die drie spanne wat nog onoorwonne is. Nieu-Seeland het ook fantasties begin reeks. Ek natuurlik haar eerste wedstryd teen Engeland gewen, wat mense nie noodwendig verwag het nie, van daaraf nog twee gewen, so hulle lyk goed. En dan die ander span wat al 2 uit 3 gewen het, is Pakistan, wat dan nou net daai enig verloor het teen India, wat so sterk lyk. So ek dink dis die voorstanders op hierdie stadium. Ek het 'n vermoede Australië gaan sterk terugkom. Hulle het baie trots en hulle het nog steeds op papier 'n baie goeie span. So ek dink ek verwag dat hulle gaan sterk terugkom. En Engeland, die verdedigende kampioene?
Wat denk jy daar? Ek het bietjie my bedenkinge oor Engeland. Ek dink hulle balaanval is nie sterk genoeg om regtig baie kompeterend te wees op hierdie stadium nie. Hulle kan nog steeds groot tellings maak, hulle het gevaarlike kolwers, maar ek is nie so bekommerd oor hulle bowlers nie. En ek dink vir daai rede is daar 'n moontlikheid dat hulle nie die semifinale gaan haal nie, maar natuurlik is nog vroeg in die toernooi. Dinge kan verander, so ons sal dit maar fyn dophou. Kijk, wat ek het nie besef nie, maar iemand het vanmiddag vir my gesê, ons speel Saterdag teen Engeland in die cricket en in die rugby. So dit gaan 'n groot dag wees om die wat met die Engelse bietjie vas te vat. Dink jy Saterdag se wedstryd die Engelse, ons moet dan seker oor te kan wen? Ja, ek dink so. Ek dink, kyk, as ons aanhou speel soos wat ons gespeel het tot dusver, veral teen Australië waar ons bowlers net so goed gedoen het, dink ek staan ons 'n goeie kans, selfs teen Engeland. Gaan 'n moeilike veld wees om op te verdedig. Ons speel by die Wankhede Saterdag waar daar gewoonlik hoë tellings is in die IPL. Dis ook 'n veld waar Suid-Afrika in 2015 438 geslaan het teen Indië in 'n wedstryd waar ons die vyfde wedstryd daar gaan speel het en ons het hulle daar gewen, waar dis toevallig een van die plekke waar ons ook 300 talle in een wedstryd gemaak het. So dit is 'n veld waar die kolwers oor die algemeen baie jaar. Dag mense, soos ek gesê het, môre speel ons, dis is Dinsdag speel ons teen Nederland, Saterdag speel ons teen Engeland, rugby en cricket. Soos ek nou reeds gesê het, ons sal gesels ek en Werner waarskynlik voor die tyd bietjie kyk wat gebeur het in Nederland en bietjie weer van 'n voorskrif hou van wat met Engeland in die gang is. Ja, dit was lekker Werner, dankie dat jy met ons gesels het. Baie plesier en baie goed gaan. Wel, binne kort weer. Dankie mense, en onthou as jy nog nie gesubscribe het nie, asseblief tog druk net daai subscribe knoppie, word nou 'n subscriber. Druk die like knoppie, druk die klokkie, dat jy in kennis gestel kan word. Onthou, ons praat rugby en ons praat cricket hier, en ons praat so 'n bietjie Formule 1 ook. As jy oor ander sporte gesels, laat ons weet. Ons is altyd oop vir voorstelle. Dankie mense, lekker aand vir julle, groetnis.